Goeiemôre julle almal. Ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle reg is vir 'n nuwe dag. En ja, die Here was goed. Hy het vir ons deur die nag behoed en bewaar en vanmôre het hy ons wakker gemaak in sy genade. Daarom kan ons vanmôre net uit daai genade uit voort gaan leef. Vanmôre wil ek vir julle lees uit Johannes 3 wanneer ek praat oor geloof en oor genade. Dan is hoofstuk 3 die een hoofstuk in die Bybel waarna toe ek altyd teruggaan. Hoe werk geloof? En Johannes 3 vers 8, waar Jesus met Nikodemus in gesprek is. En hy praat dan nou in hierdie vers spesifiek oor die werk van die Gees en hy sê, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waarheen hy gaan nie. En so gaan dit met elkeen wat uit die Gees gebore is. Nou, die Griekse woord pneuma, wat Jesus in hierdie gedeelte gebruik, het eintlik twee betekenisse. Dit is 'n algemene woord wat vir gees gebruik is, maar dit is ook die woord vir wind. Nou, die Ou Testament word die woord ruach gebruik om wind aan te dui, maar dan verwys dit nie na die lug wat beweeg nie. Dit gaan eintlik oor die krag wat wind in beweging kan bring. En die asem van mense, van lewende wesens, vertoon bepaalde eienskappe wat dan met hierdie wind ooreenstem. Nou, en daarom sê Jesus vir Nikodemus dat 'n mens die wind kan sien, jy kan dit voel, jy kan dit hoor, maar jy weet nie waar dit vandaan kom nie. Jy verstaan dalk ook glad nie hoe en waarom die wind waai nie, maar jy kan duidelik sien wat wind doen. Jy kan die spoor van verwoesting byvoorbeeld sien wat 'n orkaan los as hy deur is. Daar's baie feite oor die wind wat jy moontlik nie begryp nie, maar die effek van die wind kan jy baie duidelik om jou raak sien. So Jesus sê dat die Heilige Gees net soos wind is. Jy begryp dalk glad nie hoe die Gees werk nie, maar jy kan die gevolge van sy werk op die lewens van mense raak sien. Dit is geensins 'n teoretiese of 'n akademiese stelling nie. Ons kan die gevolg van die werk van die Heilige Gees elke dag sien in die lewens van mense rondom ons. En geen mens kan 'n groot geloof verontagsaam wat die vermoë besit om slegte mense goed te maak nie. Dit is die krag van die Gees alleen. Ja, ek onthou Bob Jones, dink ek was sy naam, hy het eendag hierdie stelling gemaak: mense kan kennis hê, maar wysheid is 'n genadegawe wat direk uit God se hand deur die Gees gegee word. Ek en jy verstaan nie daai werking nie, maar die Here werk elke dag met sy Gees in en deur mense, en dit is net hy wat weet, en ek en jy wat dit kan sien. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons. O Here Jesus, ek loof U dat U die Gees gestuur het om my lewe te kom vul. Help my om uit daai krag te leef, dat die spoor van die Gees se werking kan gesien word daar waar U kinders leef. Ek vra en bid dit in U naam alleen. Amen. Dankie julle. Julle moet 'n mooi, wonderlike dag hê. En môre is dit weer amper naweek, dan praat ons so gou vinnig weer voor die naweek. Praat dan. Sien julle weer. Totsiens.